Goeiedag vriende, welkom by dag 4 van ons oordenking. Die tema het ons harte nie warm gebrand nie. Vriende, hulle vertel die verhaal dat die Christen filosoof Blaise Pascal na sy dood het sy oppasser sy klerekas reggepak. En toe merk hy dat 'n verdikking in sy baadjie se soom op. En versigtig sny hy die soom toe los en vind 'n stukkie papier. En op hierdie stukkie papier vertel Pascal sy bekeringsmoment in sy lewe. Die jaar 1654, maandag 23 November, skryf hy om 3:30 voor middernag. En dan skryf hy die volgende woorde: 4. God van Abraham, God van Isak, God van Jakob. God nie van filosowe en geleerdes nie. Sekerheid, sekerheid, vreugde, vrede. God van Jesus Christus, vreugde, vreugde. Trane van vreugde, mag ek nie van God geskei wees nie. Kome en liefdevolle oorgawe. Dis die getuienis wat hy los. En omtrent 1700 jaar voor hierdie bekeringsgebeure van Pascal stap twee gelowiges op die Emmauspad. En hulle praat oor die kruis en die opstanding van Jesus Christus. Jesus sluit by hulle aan en hy lê die Bybel vir hulle uit. Hy bevestig aan hulle dat Jesus die verlosser is, die een wat die wêreld verlos. En ook die een wat die geloofspad met gelowiges deur die tyd en die eeue sal stap. Met elkeen van ons op sy eie unieke manier. Ek en jy lees, die Here gaan tuis. Hy breek brood saam met hulle. En dan verklaar hy, jy wat saam met my eet en drink, ek bly in jou en jy in my. Ons is geestelik. Jesus wat ons geloof so open om God se werksaamhede in ons raak te sien. Jesus is die teenwoordige. Pinkse boodskap, koninkryksboodskap verkondig aan ons juist die tonge van vuur wat ons sal aanraak. Vier dan jou bekeringsmoment met God. Vier jou geloofsreis met God. Skryf jou bekeringsverhaal op. By vernuwing of vir die eerste maal mag jy dan nou uitroep: vreugde, vrede, sekerheid. Kom ek bid saam met jou. Here, saam met die psalmdigter bid ons. Ons soek U, o God, ons dors na U. Ons smag na U. Ons wil by U wees. U liefde is meer werd as die lewe. Daarom sal ons U prys. Amen.